daar. Ek is vandag hier saam met Tokozani oor die woordsoektocht te praat. Ja. Hallo. Ah, Tokozani, nee. Jy is op soektocht, nee? Waarna soek jy, hè? Ek op soek na die sagste materiaal. Ja, waarin ek my bababoetie kan dra. Ah, ja. Dis 'n baie goeie soektocht. Ja. So het jy al iets gekry? Wel, ek het 'n sak gevind. Ah. Maar het was te grof. Sjoe. Maar toe het ek spookkaas omgevind. Ja, maar ek het dit opgeëet. Ha? Ja. Het jy syferings probeer? Sy? Ja. Nee, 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 alles te grillerig. Syferings. Nee, ek bedoel die sy van die syferings. Oh, sy, sy, sy. Ja, dit is baie sag. Dit is een goeie idee. Ja. Reg so. Wait. Tokozani, waarom gaan jy? Wel, ek gaan syferings kry om sy te maak. Oké. Ja. Oh, dat is een goeie soektocht. Ja, recht zo. Oké. Sjoe. Ha.